or he heard from the Lord. Because it's a great responsibility. Baie jare gelede toe sit ek in 'n funeral service, memorial service, en die broer daarvoor sê, sit die mic harder. En hy sê, want ek is lief vir 'n mic. Toe sê ek vir my vrou, hy gaan nie lank hou nie. En sy vermaan my, want ons is nou nie huis van die Heroka, en ek kan nou sê, die man gaan nie lank hou nie. Ja, ek sal nie vir u die storie verder vertel nie, maar hy het nie lank gehou nie. O, julle het special mics. So, thank you for the honor, because God gave you this responsibility to lead His people. And may God grace me this morning dat ek met groot respek en met groot deernis 'n klein bydrae maak. So aan ons verlosser en zaligmaker, dis 'n eer en 'n voorreg om vanoggend hier saam met u te wees. Ek glo dat dit wat die Here op my hart gelê het, it will be a great joy for you. It will be a great blessing to you. Ek het die meisie saamgebring saam met wie ek nou al so, is dit 40 jaar? Ja, die maand, volgende maand is het 40 jaar. And I believe that God has called us for a wonderful time, en ek is so geseënd om net vandag hier saam met u te wees en te weet dat die Here het 'n amazing woord vir ons. So, Pastor Perms en die ander pastore wat ek nog nie ken nie, it's always a joy seeing you and your wife. Ons ken mekaar almal 'n rukkie al. Dan sien ek dat raadslid Apollos is ook hier so. Gewoonlik steek hulle vir hulle weg, hulle wil nie so geken word nie. But it's an absolute joy dat ek vanoggend hier saam met u kan wees. Ek soek net my slides, dat ek kan, nie dat ek het nodig het, maar dat dit dan net lyk, jy weet, ek het prepare. Dat dit dan net lyk, ja, die ou nogal prepare. Ek prys die Here vir die geweldige eer wat ek het om sy kind te wees. There's no greater honor. The greatest honor that we have is not to be on the stage and to end. The greatest honor that we have is to be saved by the precious blood of the Lamb. And if you can say amen to that, as jy amen kan sê, dan wil ek jou uitdaag om vir die een wat jou gered het en vrygemaak het en 'n kind van hom gemaak het, to give him the best praise. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So, ons is ontsettend dankbaar en ons is ontsettend bly. En ek glo vanoggend dat die Here het gaan u help. Nou, een van die groot uitdagings wat ek het is dat ek gaan nou al 'n bietjie lank al kerk al. Ek spot altyd dan sê ek dat ek gaan al kerk al 9 maande voor ek gebore is. So die paar dienste wat ek gemis het terwyl ek lewe, het ek opgemaak in die 9 maande voor ek gekom het. Ek het die dienste opgemaak, ja, in die 9 maande voor ek gekom het. So,
Nou vind ek uit dat die gelowiges, pastoor, hulle sê die volgende, hulle sê, maar die diens was geseënd. En mag die diens volgende geseënd wees. Maar ek sê altyd vir die dierbares, hoekom sê jy net die diens is geseënd, man? Is dit nie 'n baie emotive expression van jou experience van die diensie? Is it not just an emotional expression? Wanneer sê jy aan vir ons pastor, na vanoggend se diens, ek moet my nonsens los. En al wat die dierbare sê, die diens was geseënd. Hoe was die diens? Nee, diens was geseënd. Diens was, ek sê vanoggend, jy nou gemis wees. Want die diens was baie geseën. Nou, ek weet nie wat u vanoggend gaan kry nie, maar my bedoeling is nie om net vir u te seën nie. Die bedoeling is dat Romans 12:1 and 2 will manifest. Do not be conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Ek vertrou die Here dat as jy uitstap, that you will have a new perspective, a new understanding, deeper insight and knowledge van in die lewe. Sy weet aan die seëninge hou net tot as by die huis kom. En daai wat hy saam met die kerk was, hulle niks geseënd nie. Daar verloot hy diens is geseënd, sommer net daar dieselfde. Anybody home? So you must go home here with more than the church was blessed. Ephesians 4:12. And he gave some to be apostles and prophets, evangelists, teachers, pastors, to equip the saints for the work of the ministry. So daar by ons in die kerkpas het ons die seën besigheid ons gechange, ons sê kykie, welkom na die equipping session. Want as jy uitgaan, dan moet jy beter toegerus wees. Want die lewe hier buite is rof. Ek weet van julle af, maar ek bly. Die lewe is rof. And if you are not equipped to face the challenges in life, dan die geseënde diens gaan jy nie deurdra nie. So you need to change your mind and you must be equipped. I challenge you to turn to someone and say, you must renew your mind and you must be equipped. You must be equipped. Jy moet toegerus wees. Jy moet toegerus word. Amen. Halleluja. Vir die van u wat nie weet nie, ek was 'n onderwyser gewees in my vroeër. In my previous life was ek 'n onderwyser gewees. So, ja, maar dis maar, hoe sê hulle, this is how I roll. En ek het nog klein 'n bietjie met die Here gestoei, maar okay, ek het nog nie gewen nie. So ek wil vanoggend saam met julle 'n bietjie praat oor heavenly accounting. Hemelse rekeningkunde. Kan jy saam met my sê hemelse rekeningkunde? Heavenly accounting. Ek weet party van julle wil die rekeningkunde gevat het, want julle sê daai onderwyser is so lekker. Hoe die getalle sit my af. Sê vir twee mense, vanoggend gaan sy leer. Right, kom ons bid saam. Father, we thank you. U woord is ja en u woord is amen. Alles sal verbygaan, maar nie 'n titel of 'n jota van u woord sal verbygaan nie. En wanneer ons vanoggend as u kinders rondom u woord vergader, is die gebed van my hart dat u ons sal bekwaam maak, that you will grace us, that you will help us, that you will guide us, en dat u naam verheerlik word. Dat u koninkryk kom, dat u wil geskied. In die hemel, net soos ook op die aarde. En daarom gee ons aan u die hoogste eer en prys, vir u goedheid, vir u genade en vir u vrede. Open hart vanoggend.
Vernuwe 'n gedagte vanoggend. Bekwam iemand vanoggend. Die wat siek is, genees hulle. Die wat mismoedig is, U lig hulle op. En in en deur alles mag U verheerlik word. En ons almal sê saam amen. Halleluja. Blessed be the name of the Lord. Nou, ek hou van mense moet saam met my preek. Amen. Want die Bybel sê in die mond van sal 'n saak. Kan ons dit goed daai en reg kry? Ek het dit so gesê nie. Ek kom kry die besigheid so. Ek het dit is nie my skrifgie wat ek nou hier opgemaak het nou hier nie. Nee, dis die woord van God. So ek wil hê jy moet sommer die saak reg kry hier in die begin. Rydo in die mond van nee man. Kyk jy as julle in Sapa was, dan het julle mos geleer 1 en 1 is 2. Almal sing saam. Is dit so? Amen. Right, kan ons so kan die klas bykom? Amen. Wat sê die woord in die mond van sal 'n saak? Hoe is julle anders verbaas? Jy weet dan hoe slegs jy aan toe geslaap het toe jy nie jou man nie oor die saak. Hulle het jou aan toe gefeie want sy het nie saamgestem met die baas wil hê sy moet maak. Sê die baas, sy wil jou eie goed hier kom maak. In die mond van sal 'n saak. Suster was dan nog diewik so kwaad vir die dogter van jou want sy wil haar eie goed maak. Want die woord het nie daar gewerk nie. Sy verstaan nie dat in die mond van sal 'n saak. Amen. So het ons almal nou daai lesie in die mond van sal 'n saak. Halleluja. Jou huwelik sal sommer beter wees. Amen. Jou geld gaan ook beter wees. Oh, Jesus. Die verhouding met die kinders en met die skoon. Oh ja, my vrou skryf 'n boek, Mother in Love. Ons gaan het September maand release. So die skoon mense is so goed werk ook sommer reg. As in die mond van 2 saak. Verstaan. Amen. Right. So kom ons gaan na die woord vanoggend. Romeine 3 vers 23. Ons almal ken dit. Is dit so? Ons almal het ja, maar I'm a very educated person. Wanneer ons bly nie daar waar hulle bly sê, nee, die Bybel sê, julle almal het gesondig. We all have sinned and fall short of the glory of God. Almal het gesondig. Romeine 6 vers 23 sê die volgende. For the wages of sin is death, but the grace, the gift of God through Christ Jesus is eternal life. So nou sien ons dat ons het 'n probleem. Die manifestation van 'n probleem vind plaas en almal experience problems. The problem that we ever have with our problems is we don't take the problems to the real problem. Because the real problem is not the problem. The real problem is this problem. The problem of sin. Alles wat politisch verkeerd gaan in die wêreld. Sin. President Ramaphosa was with President Trump. And they had a very interesting discussion, as some of us probably saw. But the problems that they discuss is not the problem. They discuss the problems that
arise from the real problem. Because the real problem is sin. And the meaning of the word sin means to miss the mark. Jy het zelf daad gespeel al, broer. Ek weet, sy is baie gesalf. En sy bid baie, maar as jou vrienden moest ook kon, gooi hulle moest daad. Kan sy nou geïrriteerd wat sy, as sy gooi, en sy gooi, maar sy gooi nooit op bullseye nie. Want sy mis de mark. Sy voel ook wat, sy wil amper vir jou hand gaan, na paaste toe gaan, paaste, bid net vir my hand die week, want ons gaat weer daad speel, en as ek die keer gooi wil, I want to hit it bullseye. Now sin is like that. You never hit the target. You miss the mark. You miss the goal. Because you focus on the wrong thing. You think it's your son's friends. Zij denken as die biermense. Zij denken as die ou wat die dag af verkoop. Nee, die problem, daar is the real problem is the sin, the Bible said, that so easily besets us. So wanneer ons confuse is met wat die regte probleem is, dan soek ons solutions op die verkeerde plekke. Want as jy nie oppas nie, they gave us now all sassa. Die Here is so goed gewees vir my. Hulle het vir my goed gekeer. Ek kry ook nou sassa. O, prys die Here. Nou hoef ek nie meer so rond te val nie. Daar is die probleem. Hulle gee vir jou die kaart. Maar vanoggend het sy nie die kaart by jou nie. Pastor, hoe weet sy aan? Nee, die kaart is by die mense wat geld leen. Want daar was the real problem gewees al die tyd. That you don't know how to work with money. So nou is sy 'n saggakaart wat sy nie. Sy het 'n saggakaart wat sy nie het nie. But the problem is die geld. You never learn how to work with money. That's the problem. So we must understand what is the real problem. Now the beauty is dat wanneer 'n mens aan problems dink, soos as daai mense wat sy nie wil hê jy moet kom kuier nie. Dan kom hulle by jou kuier. Dan soos hy nou stap in, want die klokkie het mos nog gelei. Almal daar? Die klokkie het gelei, en of jy of jou vrou of een van die kinders het mos nou die deur oopgemaak, en hulle nooi sommer die mense in. Nou knip sy oogie vir jou vrou, en sy sê saggies tussen jou tande deur, is alweer die lastige mense. Nee, ons weet, sy is gesalf, sy is al nooit. Ek meen, sy smile as die mense daar is, en prys jy, baie welkom, maar sy het klaar omgedraai, oorgeknip en gesê, is alweer die lastige mense. Now when you have a problem that describes it as lastig, now that is a accounting term. Is 'n rekeningkundige term wat ons in 'n balansstaat gebruik. As daar goed is wat vir jou pla, dan sê sy het 'n las. So in jou balansstaat het sy bates en sy het laste. Maar ons beskryf sommer die laste as problems. So as die eerste term wat ons vanoggend in die klas behandel, is 'n las.
Ik kom vanochtend in de naam van Jezus en ik is hier om voor jou te zeggen, halleluja. We zeggen dat koortje. Al mijn kommer en al mijn smart breng ik naar Jezus en daar is geen... Ai. Zien ze, die zaak is binnen in die rekeningkunde in. Daar is geen las wat hij niet kan dragen. Daar is geen vriend zoals Jezus. Zoals hij vanochtend die zit in jouw balans staat te skief. En zij zegt, daar is net lasten in mijn leven. Soms als ik opstaan, dat is het nog een last. Ik vraag mezelf weer, wanneer gaan het dan ophouden? Zij sukkel om te smile. Van al wat die duivel voor jou pint elke dag, is die lasten van je leven. Maar vanochtend kom ik in de naam van Jezus. En ik wil voor jou zeggen, that the wages of sin is death. En als je moest nou je wages krijgen, halleluja. Jouw phone net afgegaan. Zie wat 2 mensen, mijn phone moet nog afgaan. Ik heb nog een volgende gebed, want dat is misschien 25e. Oh, die Heer, maar ik weet niet wat hulle weer. Die banken zitten weer die elkaar, die systems is. Want gewoonlijk op die 25e dat gaan mee. En het is nogal baie profetisch dat die kerk is ook 25 jaar oud op die 25e. Halleluja. Zo ik heb nog gebed volgen dat mijn cellfoontje zal afgaan. Want wanneer die cellfoon afgaan, dan wat hulle doen is hulle crediteer jouw rekening. Es moes geen inkomsten, so hulle crediteer die rekening. En van morgen af kom al die debitorders deur. Yeah. Verstaan ze hoe die zaak nou werkt? When you get your wages, they credited your account. In die debitorders wat zij zo geteken. Als die debitorders deur is, dan blijf je zo min van die krediet oor. But this morning in the name of Jesus, I'm here to introduce to you Jesus. And I thank God that the Bible says the following. John 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him should not what? Should not perish. Now when you perish, it means that your assets are too little for your liabilities. Jou laste is meer as jou bates. Then you perish. Zij kan niet slapen. Dan is het die probleem. Zij vraagt jezelf, wanneer gaan het dan ophouden? Ik is hier om voor jou te zeggen, I want to introduce you to the one who carry the assets of eternity with him in the name of Jesus. And that when you come to know him, hallelujah, then you know that your balance sheet will always be in a... Jouw balans staat zal nooit skeer wees. Want ze weet mos al 'n keer jou af vir hy kar wat sy gekoop het. Sy het nou van niemand gesê, sy het toe aansoek gedoen vir die bond is afgekeer, die lening is afgekeer. Want jou balans staat te skeef. Maar vanoggend in die naam van Jesus is ek hier so om balansstate in balans te bring in die naam van Jesus. Want so lief het God die wereld gehad, that no one should, turn to someone and say, that no one should perish. Nee, jullie zijn in de klas, jullie moet samen praten. Oh nou, die mond van twee.
Raak je die elkaar in? En die mond van Dieu. Sê vir iemand langs aan jou that no one should perish. That no one should perish. God don't want you to perish. The devil want. Ik het groente verkoop in mijn goede oude dae. Als ik groente verkoop, dan is er een groot moontlikheid dat van die groente, hallo, kom ons maak het mooi. Kom sê het mooi, het gaan eerst bederf, dan gaan het slecht worden, gaan het vrot raak. Dat is perish. Oké, allemaal verstaan perish? Sê vir 2 mensen, ik wil het, zij moet vrot raak. Sê vir hulle, en Jesus wil ook hê dat hy moet perishen. That no one should perish. Oh, ons kom vanoggend en ons spreek lewe in families. Vanoggend spreek ons lewe in huwelike. Vanoggend spreek ons lewe in finansies. Vanoggend spreek ons lewe. Halleluja. Jou kinders, se kleinkinders, hulle sal ervaar that I don't need to perish because there was a grandmother that was praying for me. There's a mother that was praying for me. I will not perish. I will not perish. We come up against the spirit to take our families, take our cities, take and to destroy it, but in the name of Jesus, that no one should perish. No one should perish. No one should perish. No one should perish. The devil is a liar. You cannot give up. Jy kan nie mismoedigheid speel nie saam nie. Om moed te verloor is nie deel van die agenda nie. Om te sê dat die lewe behandel my stief, is nie goed genoeg nie. Want daar binne in jou. And I want to give to you this morning by God's grace 3 important things that's, oh Jesus, that is in your balance sheet. I want to show you this morning your balance sheet. Ek wil vir jou wys wat binne in jou in is. Want die probleem wat ons het is, hulle het gesê, wie is hulle? Hulle. Hulle sê, is dit ook die pastor? Okay. Dan moet ek die toestemming kry. Hulle sê ons is colours. Nou, ek verstaan dat my color is nie so sommige se colors. Ek moet kyk na my vrou sê so. Ek het 'n ander description van my. Ek laat nooit toe dat niemand labels op my plak nie. Want toe ek kan kyk dit in die boek. Toe sê die boek, I was created in his image. And in his likeness. And I will have dominion over. Okay, can I say to you? Ek is verlos van ander mense se opinies. No. The Bible says, as a man thinketh in his heart, so is he. So now you don't like me. You don't like me. I mean, you don't like me. Maar nou sê jy iets van my, wat nie van my hou nie, dan gaan ek huis toe, en ek is heel dag kwaad, en repeat die ding wat ek nie like nie, van my vrou, en ek gaan, maar I don't like you and I don't like the things you say, but I go home and I own it up. My hele dag is so spoil oor een mens waarvan ek nie hou nie, wat vir my iets gesê het waarvan ek ook nie hou nie. Everything that I measure
Pastor, I measure against God's word. If it's not in line with the word, I don't receive it. I say sorry. Of tekens even al je goed wat courier guy daar kon aflei by die huis. Ja, die couriers kon lei goed af. Sê ons nee, dis nie my naam nie. Dis is ons adresie. Nee, maar meneer, hulle sê ons met die. Ek sê nee. So sê vir twee mense, ek teken nie daarvoor nie. As het nie in die lyn van Godse woord is, as het nie Godse woord is, wat hy ding van my sê nie, ek teken nie, ek ontvang het nie, I do the following. I send it back to sender. I send it back to sender. So let me give you what I've received. Ooh, I love this one. I love this. Sê vir twee mense, ons gaan nou kyk, ons het na die probleme nou gekyk, na die laste op jou bank, op jou balans staat. Ons gaan nou kyk na die bates. Hallelujah. Now, it's important to understand dat sy kan nie by die bates kom, as sy nie die een gaan wat die bates ou nie. En die Bijbel sê in Psalm 24 verse 1, the earth is the Lord's and the fullness thereof. Ek wil hê, sy moet vir iemand sê, daar's 'n volheid. Don't confuse what is in your cupboards. Moenie die fout maak dat omdat in jou koskassies niks aangaan, dat daar in God se koskassies ook. Because the Bible says, the earth is the Lord's and the fullness thereof. Hoekom moet jy net vir jouself 'n bietjie spoil as dit bonus tyd is? Ek maak vanoggend bonus daar los oor jou lewe. Ek maak vanoggend 'n abundance los oor jou lewe. Die mense sal dink sy het elke maand die lotto gewen soos dit nou aangaan. In die naam van Jesus. Hulle moet my nie verkeerd verstaan nie. Ek het nie issue as jy die lotto speel, maar hulle vra van my of ek die lotto speel. Een ou by die winkel. Toe sê ek vir hom, nee, ek speel die lotto nie, want ek is die lotto. Van die Here surprise my net. God just bless me. Because I don't measure my blessings with a rand. I look at my blessings in terms of value. Die meeste mense equate blessings met rand en sent. Liewe, die Here moet jou help, die rand is so en sy ek bedoel, sy kan nie reg Koekenaap toe gaan. Wat nog van Amerika toe gaan? Wat is sy kan nie overseas, sy kan nie Europe toe gaan met die rand is sy peetjie. So it's important that we must understand. And this morning I want to give you 3 things. And each and every one of them, it's like in series that one can minister. So let me start with number 1. Romans 1, die meeste mense ken mos net Romans 1 verse 16. Daarom skaam ek my nie vir die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir almal wat glo. En wat van vers 17? Wat van vers 18? Kom ons begin maar by vers 19. The Bible says because of the gospel, of whom we are not ashamed. Verse 19 says the following. He said, for what might be known of God, God has manifested to them.
And God has shown it for his invisible attributes can now clearly be seen in what was created so that man would be without excuse. So that is a mouthful, so let me break it down. Die Bijbel sê, van wat van God beskikbaar is, God het dit laat manifesteer in ons. Exactly what Genesis says, his image and his likeness. Your father gave your mother a sperm. God orchestrated an egg in the womb of your mother. And after that, God took control. So much so that David says, he knitted me together. Psalm 139. He knitted me together in my mother's womb. I am wonderfully and fearfully made. And that my soul knows well. Jou pa was maar net eentjie daar. Kyk hoe kwaai is hy. En hoe laat sy toe dat die ander mense kom labels op jou plak? No. So God is saying that he has placed in each and everyone something of him. So ek het 'n klein bietjie probleem toe met Paul gehad wat die brief geskryf het. Sê Paul is Paul nie 'n klein bietjie te mekaar nie. Paul sê my, hoe bedoel jy ek is te mekaar? Ons het ge-WhatsApp. Hoe lyk my julle? Nee, ek het die problems nie. As ek die saak verstaan nie, ek is die eerste wat my hande opsteek. Ek is nie soos die kinders wat skaam is. Ja, ek verstaan nie. Nou, ek steek my hand op. Paul, hoe ek die move nou? How can you say, just listen to this, his invisible attributes can clearly be seen. Ek bedoel, wat as dit ons invisible is, dan hoe kan ons dit sien? Dit maak mos nie sin nie. Paul, WhatsApp vir my terug. Paul sê, jy, dit lyk vir my, jy het staan 'n 3 gedryp. Ek sê, Paul, wat is jou storie met my? Ek bedoel, hy sê, nee, ek weet sy het 'n degree, maar sy lees die Bybel, sy wil die Bybel interpret. Sy moet die woord eers lees, voordat jy dit kan interpret. En Paul sê vir my, sy moet nie toelaat dat sy die woord interpreteer, sy moet laat die woord interpret. Because it's very strange to me, Pastor. It's amazing that ons almal die Anglicans, die Old Apostolics, New Apostolics, die Jehovah's, die Pinkstermense, die hele ons lees almal dieselfde Bybel. So waar kom al die klomp goed vandaan? Maar wat dan nie net een keek te gewees het is wat ons... You agree with me? Maar ek bedoel, vir elke blaai is haar keek in die Bybel. Elke ou het sy eie blaadjie. En moenie as hulle sê, die Here het vir my geroepie. Ek het 'n droom gehad. Dan vat hy nogal van die mense wat sy so zwaar na die Here toe gelei het. Dan vat hy die mense saam. Ander mense gaan begin het met jou blaadjie, jou saak. Maar ek wil nie alleen gaan nie, want jy maak 'n klomp hier op, loop hulle almal. Ek bestraf die gees in Jesus naam. En dan sê hulle nogal, die Here het my geroep. Ek wil niks praat van jou ore en jou hearing aids wat jy nie ingesit het.
As die mens was ouer raak, as sien ek hulle het so eeplakkie en dat is nie so lekker kan hoor nie dan. Ja. Verstaan nou party mense het spiritual eeplaks nodig. Hearing aids nodig. Okay, right. So nou sê Paul vir my, no, John, jy lees verkeerd. Lees verder. Laat die woord interpret. En die Bijbel sê die volgende, for his invisible attributes can clearly be seen in what was created. In what was created. John said me what was created. So if you really want to understand God, you have to look at what was created, and then you see the invisible attributes of God in what was created. Yeah. His invisible attributes where can we see it? In what was created. It's amazing waar wolke vandaan kom. Is niks wolke nie. Maar ek sê vir jou sê, as die kondensasie net so bietjie, oh Jesus, invisible. Ons kan hulle nie nou sien nie, maar die capacity is daar. En so lewe baie kinders van die Here en hulle verstaan nie dat die kapasiteit van God is daar binne in jou, maar die probleem is jy wag vir 'n teken. And Abram believed God and it was reckoned unto him as righteous. Hoe lyk faith? Geef vir my 'n skets met 10 bytskrifte, maar die skets moet die skets van faith wees. Geloof. Geloof is 'n vaste vertroue. Hoe lyk geloof? Wys my, hier's die ek weet dis 'n bottel water. Hoe wys my waar jou geloof is op daai dimensie waar God vir jou kan goed doen, wat die oë gesien het en wat in die hart van die mense opgekom het. Dit het God voorberei vir die wat hy liefhet. So wanneer ons deur die problems gaan, dan vergeet ons dat die dimensie van ons bate is in die onsienlike. So jy kan dit nie sien nie. You have to believe it. You have to believe the word. Moenie dat mense se woorde die fundament raak op waarop jy jou toekoms bou nie. Nee, bou jou toekoms op die woord van God. Want God werk altyd in die dimensie van die onsienlike. Ek het nie tyd om saam met jou te praat oor storms of righteousness. Want it's amazing hoe 'n storm gevorm word. Ek het die tyd om saam met jou te praat oor hoe 'n reënboog gevorm word teen 42 degrees in 'n reendruppelie. Do you know where you find the rainbow factory? Let me help you. A rainbow factory is in a single raindrop. Because his invisible attributes. As jy lewe vir wat jy sien, jy's in die moeilikheid. If you live for people to pat you on the shoulder, you are in trouble. Because there's an invisible attribute. And the potential to believe is in you. Can I say that? What might be known of God, God had manifest in them. So die vermoë om te glo is binne in jou. You don't need to be an apostle. Oh nee, ek is mos daar by daai keer wel. Hulle ons profeteer nou want pastor glo nie so baie aan die maar daar waar ek nou is. Die broer het ook toe vir my gesê dat nee, pastoor. Nee, ek was nie 'n pastoor, ek was nog op die jeug gewees. Nee, jy sien John, ek is nou by 'n dieper lig. En ek gaan toe huis toe, dink ek het gehoor van 'n
van 'n skerper lig of 'n brighter light. You know. Nee, dis mos so, sê die lig het aangekom, ek kon nie aan kykie want die lig was te skerp. Toe sê die gees van my, ja, ek het gehoor van 'n dieper gat, ja. Ek het nog nooit gehoor van 'n dieper liggie. En ek beloof jou, man van die Here, nou na 30 jaar, hy was in 'n gat vir 30 jaar. Sy lewe is deurmekaar. Maar hy het gegaan van iemand sy moet versigtig vir die mense wat so diep klink. Sy moet diep wees om diep te. Nou klink dit diep. Nee, die Here lei ons uit na 'n dieper lig. Is 'n dieper gat. Dis al wat diep is. Maar ligte is nie dieper nie. Gate is dieper. Ligte is skerper. And the beauty is that John 3 verse 1 verse 3 says the following. 4. John 1 verse 4. In him was a life. And the life was the light to the people. So as ek kyk na lig, dan kyk ek die lig van God se woord. So die eerste wat ek vanoggend vir jou wil sê is, there's something of God in you. Let me just close by saying this. Just close this, number 1. Jou kind se kinders is so 3, 4. En hulle weet waar die koekieblik is. Die koekiejar. En toe sy nou in die kombuis kom, mama, toe sien sy die koekiejar is oop. En sy sê, maar weet nou hierso, daar staan die kind. Met die koekie agter sy rug. En sy vra, nou wie was ou in die blik gewees? Nou, mama. Wie leer 'n kind van 3 en 4 wat is reg en wat is verkeerd? Wie leer daai kind? Because what might be known of God, God has placed it in them. Paul comes in 2 Corinthians 4 verse 7, he says, for we have this treasure in earthen vessels. The first thing is, what might be known of God is in them. The second thing is, there's a treasure in you. There's a treasure in you. I'm here to declare over your life, there's a treasure in you. The problem that we have is nobody is telling us about the treasure in us, so we're looking all over for treasures. While God is saying, the treasure is in you. Ek wil net sê na die persoon langs ander sê, daar's 'n skat in jou, man. Daar's 'n skat in jou. Daar's 'n skat is daar in jou. There's a treasure in you. Hou op om na jou, dan brengt sy nogal, ja, maar ons Merlex, dis hoe ons operate. Nee, man. Sy is nie net 'n Merlex, sy is ook 'n kind van God. Ek het eendag gepreek, toe sê ek change julle van nou almal vanoggend. Toe sê ek, ja, jou eerste van is mos nou Merlex of Kibedu of wat jou van ook al is, of ja, Hendricks. Jou tweede van is van hemel af. Because the Bible says we are in this world, but we're not of this world. Toe sê ek vir hulle, jou van kan nie net Hendricks wees, jou van moet wees Hendricks van hemel af. There's a treasure in you. Do you know that Africa has most all of the minerals that is on the globe is in Africa. Suid-Afrika het 80% van die wêreld se platinum. Nie 80. Dit wil sê al die platinum wat sy op die hele aardbol soek is hier by ons. In die Kongo,
50% van al die kobalt op die hele is in Congo. I can go on and I can go on and give you the stats. Why am I saying this to you? You see, the wise Solomon says the following in Proverbs 25. He said it is the glory of God to conceal a matter, but it is to the honor of kings to search it out. Dit wil sê, God sê, ek lyk van wegkruipertjie speel, man. As ek vir jou iets wil gee, gaan ek dit wegsteek. Daar's mense wat prokureurs moes gewees het. But nobody showed them the treasure in them. En die Here en die duiwel laat toe dat ons verkeerde mense op die pad van die lewe ontmoet. Sy ontmoet 'n verkeerde vriend en sy meng jou, soos die ou mense gesê het, met die semels en al die goed, en jou treasure word vernietig. Maar vanoggend sê die Here, ek is hier om vir jou te sê, as hy in my is, dan is daar hoop, dat jy weer jou treasure kan kry. Daar's families met wie dit goed gegaan het, maar pa het die treasure wat hy gekry het, het hy uitgedrink. Daar's jong mense wat briljant is. Oh, maar hy het toe begin te die treasure. There's a treasure in you. I'm here to say to you this morning, ek is hier om jou te wys dat wat sy soek is in jou. What you are in need of is in you. Can I give you the last one? Ecclesiastes 3. Ecclesiastes 3, verse 1 to 8, the Bible says the following. There's a time for this and a time for that and a time to be born and a time to and a time. Vir die 8 verse gaan hy aan en hy sê, daar's 'n tyd, daar's 'n tyd, daar's 'n tyd. Maar in vers 11 sê hy, and he has made all things beautiful in its time, because he has placed eternity in their hearts. Wow. So God se woord sê, daar's 3 goed wat in jou balans staan, maar niemand het vir jou gesê is in jou balans staat nie, en jy voel bankrot. Jy voel die lewe is te veel. Jy voel dat maar dis nie moeite werd meer om aan te gaan nie. Maar God sê, what might be known of me, I have placed in you. Secondly, I have put a treasure in you. Thirdly, I have put eternity in you. Ons was gister by die sterfbed van 'n familielid. And it's amazing how much he's been in hospital, probably in Mediclinic. Seker die laaste 4-5 weke. That is besides wat hy voor daar was. It's amazing how your family want to hold on to life. Ons almal het al gesien al. Verlede week het ons gedink hy gaan dit nie meer maak nie. Verlede week het ons gedink is verby. En Woensdag was dit sy vrou se birthday. Sy het 70 geraak. En dit lyk my hy kom uit daai net om almost to celebrate her birthday. I don't know. En hy kom en hy is die Dinsdag, Woensdag, toe lyk dit hy man gaan en allemaal is in die wolke. Maar my sien die punt wat ek wil maak is, sê jy dan nog gesê, there's a time to live and a time to die. Dat was right nou man, laat die ankel gaan. Wat is die story nou? Nou gaan hulle nog weer, die dokter moet nou weer dit doen.
Because the truth is, we all have eternity in our hearts. Ik spot altijd die volgende en dan zeg ik, suppose ik nooi nou die hele leadership. Ons gaat allemaal Israël toe. Broers, jullie hoeven te worry, nee? Is alles op mij. Die plane tickets, die hotel. Zij moet nog niet naar Homefeest toe gaan en zorgen dat zij nou jouw paspoort krijgt. Maar alle goed is. Tot die peanuts op die plane is ook voor betaald. Ik beloof je, pastor. Alle zat verloven. Voor die 2 weken wat ons hier gaan. Nee, ik zei, je hebt verlof. Ik zei, nee, ik ga verdienen. Ik ga onbetaalde verlof hebben. Maar ik ga die keer die jaren. Die jaren. Ze zei ook, nee, die jaren dan nou dieren komen. Hij past de John, jongen. Hij man, hij ochtend gezegd. Hij gaat was allemaal, gaat hij. Halleluja, ons gaat Israël to praise, heren. Voor die andere dierbaren, ons gaat naar een lekker dierrestaurant. Gaat nog, als die broers is jullie rijden, ga je samen met mij? Israël toe. Je hoeft te horen, jouw expenses bij. Voor die andere dierbaren gaat ons een lekker zondagmiddag landsreel. Daar bij Frans ook zelfs, man. Alles, man. Promos, joh. Je hoeft te horen, nee. Je gaat samen. Amen. Ga je allemaal samen? It's amazing. Hoe allemaal zal wel samen gaan Israël toe en allemaal wel naar die lands toe gaan. Maar ik heb nog een invitation voor jullie. Die invitation is, ons gaan vanmiddag gauw tunnel toe. We hebben een lang brug wat over die tunnel, naar die tunnel toe loopt. Ik wil voor jullie graag nooien om samen met mij te gaan zelfmoord plegen. Dat is die man koekos. Kan ze geloven, ze passen wat voor ons nu om te gaan samen zelf. Maar hoe komen ze niet? Ze wil samen met mij Israël toe gaan. Ze wil samen met mij gaan eten bij die land. Ze wil niet samen met mij zelf. Want daar binnen in jouw hart, die evidence, hoe komt ze niet samen met mij wil gaan, is van God heeft die eternity. God heeft eternity in jou gezet. Zij zegt voor jezelf, never. Ik ga niet voor mijn tijd. Want binnen in mijn hart is daar eternity. Dit betekent dat ik ga leven als zakjes ook. Dit betekent al begraven mij. Want als iemand een Christus is, is hij een nieuwe schepsel. Die oude dingen heeft voorbij gegaan en kijk, alles heeft niet geworden. Ik is hier om volgend voor jou te zeggen. Ik wijs jou volgend die 3 bates in jouw balans staat. Die ene is, what might be known of God, God has placed it in you. The second thing, there is a treasure in you. The third thing is in your heart is eternity. Ik vraag voor jou, wat heb jij nog meer nodig van andere mensen? Ons wil vanochtend, halleluja, als zij kinders, wil ons om prijs, halleluja, wil ons om loof. Van alles wat ons nodig heeft, heeft hij binnen in ons gezet. And I challenge you this morning for the next 30 seconds to stand and to give God praise, to worship Him, hallelujah, to lift up your voice and to say, I am more than an overcomer. I am more than an overcomer. Groter is Hy wat in my is, as Hy wat in die wêreld is. My probleme is nie my probleme nie, want ek het die kapasiteit om my probleme op te los. My siekte is nie 'n probleem nie, want deur sy wonde het daar vir my genesing gekom. My finansiële probleme is nie 'n probleem nie, want ek het 'n skat in erde gekry. Ek het 'n skat in erde gekry. If you leave here, I want you to leave with a solid understanding of who you are in Christ Jesus.
Paul comes and says in Galatians 2:20, therefore it's no longer I that liveth, but Christ that liveth in me. The life that I now live, I don't live. Hallelujah. I live it according to the faith that I have in the Lord Jesus Christ. En vanoggend weet ek weet nie wat jou laste is nie. Ek weet hoe lyk jou balans staat vanoggend nie. Maar ek is vanoggend hier om vir jou te sê, man, the one who holds the future, the one who can give you access to eternity, he's in our midst this morning. Not maybe ifs and buts. No. If you are standing here this morning and you have not made Jesus Lord of your life yet, then I want to extend that invitation to you. Die duiwel wil vir jou wys dat om die Here te dien is 'n lot. No, it's the greatest gift that any man can get. Having Jesus as your Lord. Having Jesus as your Savior. Having Jesus as your Redeemer. En as jy vanoggend hier staan en jy sê, Pastor, ek het nog nie Jesus in my lewe, then I want to challenge you. Wil jy nie vanoggend daai besluit maak nie? Wil jy nie vanoggend sê, wow, I cannot let this moment pass me by. I need the Lord. Because the Lord will take me on the journey to discover what is in me. It's so sad that most people know all the other people except themselves. This morning, in the name of Jesus, lê jou laste vanoggend neer. Tel jou bates op. He that began the good work in you, he is able, he is competent, he is capable to complete the work. I know you're not perfect. I face the same challenges. I face the same difficulties. But I have this peace that I'm not alone. I have Christ on the inside of me. As daar iemand is wat vanoggend siek is, wil jy jou hand opsteek. Ons glo in genesing. Hallelujah. You're standing here and you feel that you're sick, your body is not responding to the medication. This morning we have the tablets from heaven. We have the tablets baptized in the blood. En vanoggend in die naam van Jesus. Hallelujah. As you raise your hands in Jesus' name, Father, we thank you. By your stripes, we are healed. Reg nou in die naam van Jesus, dank ons U. U raak elkeen aan in Jesus' naam. Want deur U wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons lig vanoggend families op voor U genade troon. Hulle was mismoedig geraak, dat hulle wat voel dat die lewe is te veel, ons lig hulle op na die troon van genade. En U wys hulle die skat wat U in elkeen van ons geplaas het. En vanoggend in die naam van Jesus, gee ons aan U die hoogste prys en eer vir U genade en vir die liefde en vir die krag. Kom en word verheerlik in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Falling down. I'm not afraid. I'm not afraid.